ek net vir julle klaar gelees het wat hier staan by Hebreërs 5:13-14 en dan vers 14 het gesê, maar vaste spys is vir volwassenes, vir die wat geestesvermoëns besit, deur die gewoonte geoefen om goed van kwaad te onderskei. Al wat ek daar kan sê is, om 'n pad saam met die Here te stap, is iets wat ons moet beoefen. Want ons dit is soos oefen. Dis Lise sal weet, jy gaan nie natuurlik onthou om jou maag in te trek wanneer, wat is daai posisie wat jy altyd van praat, as jy jou maag intrek, wanneer jy pilates doen om jou bene in goed op te lig, wat noem jy dit, as ons 'n korset moet hê? Ek weet nie, en jou neutraal, wat ek weet nie, wat ja, jou neutraal, maar ek vergeet het, as ek het nie oefen nie, dan moet sy heel tyd vir my sê, trek in jou maag, en ek is, okay, ek onthou nou weer, en dan gaat ons weer aan, maar dit is, maar nou, op 'n tydjie, nou dat ek het al 'n paar keer gedoen, kom het vanself, want daai muscle memory is nou al beoefen, en dit is precies so, dus ons maak die Here, ons maak godsdienst, of ons verhouding met die Here maak ons ingewikkeld, ons moet dit net beoefen, en dan sal dit automatisch kom, waar ons gaan beginne kan onderskei van wat is reg en wat is verkeerd, en dit so kom, dit, dan hierdie versie van Hebreërs 5:13-14, sluit vir ons eindelijk aan by vers 14 van Efesiërs 4:14, so dat ons as volwassenes kan word, om te kan onderskei tussen hierdie goeders. Ok, goed. Nou, vers 17, vanaf vers 17, praat Paulus hierso, dat ons nou hierdie ou mens moet laat vaar, en ons moet hierdie nuwe mens wees. Nou die ou mens is hierdie vleeslike ding, hierdie siel en hierdie liggaam van ons wat alles wil doen wat eintlik nie reg is nie. Weet en ek weet wat wil aanhou sonde doen, maar ons moet hierdie ou mens en dit is oefening gaan af lê en neer lê en leer om hierdie vrugte te kweek wat ons moet hê. Okay, so vers 17 sê, so this I say and solemnly testify in the name of the Lord that you must no longer live as the heathen do in their perverseness of their minds. It's interesting that I said it of their minds. Nee? Wil je iets zeggen, Lisa? Nee, ik heb genies. Excuse me, mensen. Bless you. In die nuwe lewende vertaling sê staan daar wat hulle uitdink is niks seggend. Sure. In die Engels sê is in the futility of their thinking. So dis hoe jy dink, dis in jou gedagtes, dis gaan wat hier binne in aangaan. Ja. Ja, en as ons dit toelaat, dis Ek weet ons depressie wat in jou brein begin en daar is dalk geestelike chemiese wanbalanse, maar ek glo baie meer mense is depressief as gevolg van wat in hulle brein in hulle gedagtes aangaan. En omdat hulle nie daai gedagtes vasvat nie. En ons ek het dit al vir julle gesê dat ek baie keer ek het gesprekke in my kop en dis nie wat ek gek is nie. Dis hoe ek goed hanteer deur werk en dan besef ek, maar jy praat nou snerp, hierdie is nie gesê nie, dis net 'n afleiding wat jy maak, dis net 'n gedagte wat jy het, jy dink dis wat die ou dink, maar dis nie, as dit nie 'n feit, en ek moes leer op, en ek het, en ek so jammer, ek het dit geleer toe ek eers freaking ouer is, dat ek geleer het, ek moet onderskei van wat is 'n feit en wat is 'n afleiding. Ek wens ek het dit geweet toe ek 18 jaar oud was. Want jees, ek so baie min issues in my lewe gehad het. En om te weet, hierdie is 'n feit. En ek kan werk met 'n feit, maar met 'n afleiding of wat jy dink die ou dink, jy kan nie met dit werk nie. Jy kan nie daarop iets bou nie. Okay. Goed, so hy sê die Here sê vir ons, moenie meer soos hulle dinkie. So, as jy kind van die Here is, moet jy nie meer soos hierdie mense dink. Jy moet nie meer soos 'n heiden dink nie. Okay, vers 18. Their moral understanding is darkened.
and their reasoning is beclouded. So met andere woorden, daar is wolkies in hulle breine. Hulle kan nie mooi dink nie en hulle is alles donker. They are alienated from the life of God because of the ignorance that is deep-seated in them due to their hardness of heart. En dit nie is vir my verskriklik, verskriklik hartseer. In Filippense staan daar, dit wat goed is, dit wat mooi is, dit wat rein is, dit was op wat oulik is, al daai goed, dit is wat ons moet bedink. Maar hierdie ouens, hulle kan dit nie bedink nie, want hulle is dakend, hulle reasoning is clouded, hulle is ignorant. So dit is hoekom, wanneer ons, as ons dan ons harte vir die Here gee, dat hy daai, hy kom maak alles nuut, hy kom maak alles skoon, hy kom haal hierdie sluier, hierdie blindheid wat ons het, hierdie geestelike blindheid, kom haal hy af. En ek dink ons moet, bietjie, as wanneer ons vir mense bid wat nie die Here dien nie, moet ons bid vir hulle, dat hulle nie hulle harte sal verhard teen dit wat Jesus wil kom doen vir hulle, teen die liefde wat hy vir hulle gegee het, dat hy sy lewe vir hulle gegee het, so dat hulle kan verstaan en kan sien dit wat hulle wil hê. Okay, ek weet nou, hierdie gedeelte gaan oor hoe ons as kinders van die Here moet leef, maar ons het ook die opdrag oor hoe ons vir ander moet bid en ander moet instaan, want dit is ons werk op die einde van die dag. Wil julle iets daarby? Yes! Ja? Ek wil die intjop nie, maar ek wil iets sê. 1 vers 20, nummer vers 17, nie. In my weergawe staan daar, so I tell you this, and insist on it in the Lord. So jy moet insist by die Vader om jou te help daarmee, that you must no longer live as the Gentiles do in the futility of their thinking. So, vir my beteken dit, ek moet gaan insist by my papa, om my te help, om my gedagtes nie te maak. Want die versie van hernieuwe, deur julle gedenke te hernieuwe, wat is die versie? Dit is altyd vir my soos, ok, maar dit is makkelijk om het te sê, maar hoe doen ek dit? Ek wil my gedagtes verander. En hier sê hy vir jou, insist it in the Lord. Vra vir hom om jou te help om dit te doen. En dan, ja, obviously, soos wat jy gepraat het, hoe jy met jouself praat, want die goed wat jy vir jouself sê, maak een groot verskil in elke dag. En dan sê ek vir die kinders, ja wel, dis 'n keuse, jy besluit of jy gaan kwaad wees, en die volgende week is ek so kwaad, dan denk ek, o ja, dis 'n keuse. Maar dit het baie doen met wat jy vir jouself sê. Dit was, ek wil daar by jou aansluit, vanoggend was my eintlik so kosbaar, Roan kom in die kamer, hy sê, vandag is 'n goeie dag. Ek sê, is dit nie wonderlik nie? Hy sê, ek voel net goed oor hierdie dag, ek kan julle nou dink, hier kom die duivel, en die busie is laat vir skool. En nou, hy het 7:45 eers ingestap, en hy met wiskunde toets gaan skryf. En toe bid ek net so, en ek sê, Here, hy het vandag besluit, dit is 'n goeie dag, hy voel goed oor die dag, moet nie laat dit nou sy dag reëneer nie, jy weet, ja, dit was so, ach shame, ja, toe voel ek eintlik so jammer vir hom, en ja, so ek hoop nou maar die dag is verder goed. Ja. 7:45, nie 7:15 nie. Nee, 7:45. Die school het my SMS gestuur, te sê, hulle ignoreer asseblief, as jy weet jou kind is by die school. En ek WhatsApp die juffrou, ek sê vir hom, weet sy dalk iets, sy sê, hier stap Roan nou net in die klas in, die busie was laat. Ja, daar was 'n groot ongeluk op die R1, op die N1. Daar was 'n N1. Maar dit het alles beïnvloed. Tot afdiese verkeer, die wat
aan een hele andere richting was. Maar ja, dit was net ongeluk. Maar weet jy, daar's 'n les vir Roan om te leer. Hy het 'n keuse. Mm. En hy kies om hierdie ding toe te laat en uitgevriet te raak, oh, gelaat wees, of gaan hy sê, what can we do? Yeah. Verstaan? Jy kan niks doen nie, Daar's niks wat jy daardrein kan doen nie. En dit is wat ons moet leer. Ons moet in daai rustigheid van die Here begin inbeweeg. Dat daar's goed wat ons nie beheer nie. En ja, hoekom gebeur dit? Want die lewe gebeur. Dit is so, die lewe gebeur. En ons moet beginne verstaan. Ons is in hierdie wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld. So ons is ongelukkig ons is deel, ons gaan goed ervaar as gevolg van hierdie wêreld, maar ons het 'n keuse van hoe ons het. Ja, en baie keer word ons op 'n paar keer op een dag geklap, maar ek glo ons word getoets, want dit wat jy sê word getoets. Is dit regtig so? Is dit wat jy regtig glo? Is dit so? Glo jy dit? Is dit as jy sê, ek kies om hierdie dag een nieuwe great dag, maar weet, want ek kom achter, sodra ek goed gepraat het, gespreek het, of geteach het, dan word ek getoets in dit. Want, because you have to practice what you preach, jy weet, en Roy, waar toets hier dit? Die mense te by ons, ons naastes, ons kinderkies, ons tienerkies. Ons tienerkies. Oh, ja. Okay, ons is daar by 19, nee. Okay. Ja. In their spiritual apathy, apathy, they have become callous and past feeling and reckless and have abandoned themselves to unbridled sensuality, eager and greedy to indulge in every form of impurity. So I brought hier van die heathens. Dis hoe hulle dink. Dis hoe hulle operate. Dit is hoe hulle... En as jy baie keer, dan denk jy by jouself, jessie, hoe kan hierdie mense so, maar dit is wat hulle... dit is waarom hulle op pad is, as hulle nie die Here in hulle het nie. Dis nie die Here veroorsaak het nie. Hulle kies om die lig uit hulle lewe uit te vat. So dan gaan die donker hulle oorwin en beet kry. Dan vers 20. But you did not so learn Christ. Lees vir my asseblief ander weergawes. Wat lees joune, Lise? Okay, die 20 is maar julle het Christus nie so leer ken nie. Ja, hy is baie soos die 53 vertaling. Maar julle het Christus nie so leer ken nie. 20. Ja. You did not learn Christ in that way, ja. So met ander woorde, dit is nie wat Christus is nie. Christus is nie hierdie wat hier gesê word nie. Christus is alles die teenoorgestelde van dit wat daar is. Okay, vers 21. Assuming that you have really heard him and be taught by him, as truth is in Jesus, strip yourselves of your former nature, which characterized your previous manner of life, and becomes corrupt through lust and desires that spring from delusion, and be constantly renewed in the spirit of your mind, daar's jou versie, and put on the new nature created in God's image in true righteousness and holiness. Okay, so kom ons lees om weer vanaf vers 21. Assuming that you have really heard him and been taught by him as truth is in Jesus, okay? Strip yourselves of your former nature. Okay, nou in hakkie sê hulle hierso, put off and discard your old renewed self, unrenewed self. So met ander woorde, ek sit so teaching wat sê, ons moet begin glo in fracking. Weet julle wat is fracking? Dis nie dit wat hulle daar in die Vrystaat doen om krag te kry nie, of wat ook al nie. Fracking met 'n voetjie vee. V-R-E-K-K-I-N-G. Fracking. I have to frack to self. Ek moet frack. Ek moet doodgaan. Dis nou een baie heerlijke woord om het, maar dit is so erg, dit is so, dit... En as jy mooi daaroor dink, as jy vrek, gaan baie goed
baie min goed jou begin irriteer. Baie minder goed gaan jou seer maak. Want jy leef nie meer nie, maar God leef in jou. Christus is in jou. Dit is hoekom ons moet onsself laat doop, dat die ou mens kan vrek, ons moet hom versyp, dat hy kan net soos, gaan niet weg. Want dit wat Jesus al reeds in jou gedoen het, en voor die grondlegging van die aarde, moet uitkom. Daai moet uitkom. Dit wat hy geskaap het, maar ons is gebore in 'n broke wêreld, en ons is geklap deur 'n paar goeders in ons lewens, wat dinge en issues in ons lewens veroorsaak het. Maar nou moet ons daai goed laat gaan, let go. Weet, ek sê vir Here, ek weet ek is 'n verskriklike sensitiewe mens. Ongelooflik, nou bid ek, Here, ek wil nie touchy wees nie. Maar as ek nou maar moet touchy wees, laat ek eerder touchy wees vir u gees. Dat ek eerder sensitief is vir u gees om vir my te sê, wat is my volgende ding om te doen, of wat ook al. Want hy het my so gemaak, maar hoekom moet ons dit lelik maak? Want Satan wil dit kom verdraai, verstaan? Maar daar's mooi goed wat binne in ons is, wat so geonderdruk word deur die ou mens, deur die lelike mens. En dit, ons moet onsself dit neerlê. Okay, kom ons gaan aan. Verse. Strip yourselves of your former nature. Okay, daai het ons sê, which characterized your previous manner of life. And my previous manner was to become corrupt through lusts and desires that spring from delusion. So eintlik, ons het baie keer hierdie vreemde begeertes in ons binneste, maar dit is kom uit delusion. Dit is wat is die Afrikaanse delusion? Sissy, ja, Islam, delusions. Delusion is... een valsheid. Nie een valsheid nie, dit is iets wat nie rarig is nie. Dit is verblind. Sê? Jy word verblind. Verblindheid. Ja, dit is, jy is verblind in hierdie valsheid wat vir jou opgedis word. Want het is, as jy toch net X, Y of Z kan wees, of X, Y en Z kan hê, dan dit is een delusion, want wat maak dit in die koninkryk verskil? Weet jy wat, om geld te hê is wonderlik, is een tool om baie dinge in die lewe te doen, maar dit is nie, jy kan nie my geld saamvat jimmel toe nie. En is, wat maak het, wat op die einde van die dag, op die lang duur, ek vra altyd op die lang duur, wat maak dit saak? Ja, ek wil een nuwe rokkie, want ek dink ek gaan mooi lyk. Maar, dus die Here ken jou begeerte, hy sal dit vir jou gee, want hy is een papa, maar ek hoef nie daaroor te gaan sit en sak in as, as ek nie een nuwe rok kan kry. Ek weet, dit klink nou baie wyn, maar daar is rarig mense wat so dink, wat in sak in as sal raak, omdat hulle sekere goed nie kan koop nie, of sekere goed nie kan hê nie. Kyk vers 23, asseblief onderbreek my, want ek kan nogal begeesterd raakie. Okay, vers 23. And be constantly renewed in the spirit of your mind. Okay. Daar's twee woorde wat vir my daar uitstaan. Constantly. So dit is nie 'n ding wat jy... Dis nie 'n kursus wat jy loop en daar het jy nou jou vlak 1 noodhulp kursus gedoen, nou weet jy hoe om asem te haal nie, of om CPR te doen nie. Dit is 'n aanhoudende proses. Constantly. Daar's 'n constant renewal, wat constant tense, is 'n aanhoudende proses. Want hoekom? Ons is elke liewe dag in 'n ander situasie. In 'n ander omstandighede. So, jy moet daai ondervinding opbou, maar dis constant. It's constant. Ek kan nie vir 2 weke pilates doen en dink, ek het nou 'n mooi lyf en my lyf is nou sterk, my core is sterk en ek gaan nou vir 'n maand skiep en hoop as ek nou, dan gaan dit net so bly nie. Dit word net erger. As jy dit nie aanhou en doen nie. Dis so selfe beginsel. Constant renewal of your mind. En dan die volgende ding wat daar staan is, in the spirit of your mind. So, ek wil vir jou, ons kan nie dit op ons eie doen. Ons kan dit nie in onsself reg kry.
En die ding is, daar is een ding wat die ou gesê het, ek wil het vir julle lees. Het was so cool geweest, het was een cursus, dat ek laatste week bygewoon het. Waar is het nou? Okay. You can't believe your way out what you've behaved yourself into. Think bietjie daaroor. You can't believe yourself your way out of what you behave yourself into. Nou contradict ek ons geloof. Nee. Ons het die geloof dat Jesus Christus en die Heilige Gees ons gaan help om ons behavior te verander. Maar net om te sê, ek hoop my behavior verander, jy gaan dit moet beoefen. Constantly. Jy gaan dit moet doen. En dit is nie, ek ervaar dit elke dag. En onthou, ons het baie keer behaviors, of goedjies wat ons doen, wat ons al vir 80 jaar beoefen, okay, ons is nie so oud, nie 20 jaar beoefen, maar nou verwag ons, dit moet in 'n oogwink wegwees, maar daar is redes, hoekom ons dit doen, die Here moet al die worteltjies en al die snaart gaan uitsoort, so dat ons kan verstaan, hoekom het ons so begin reageer, ons het so gereageer, want het was 'n beskermingsmechanisme, want ek wil nie seer gemaakt word nie, maar hoekom, ek hoef nie meer te bekommer om seer gemaakt te word nie, want die Here is vir my, hy gaan my nie seer maak nie, hy gaan my bewaar, hy gaan my beskerm, en as ek weer seer gemaakt word, het ek die tools in plek om hierdie goed te kan hanteer, want die Here is my skild, hy is my fortress, he will provide, maak het enigszins vir julle sin wat ek sê. Daarom is it's a constantly renewal. Ek het, en weet julle wat, ek dink jy ons besef, hoe hierdie goed so saamwerk nie, hoe ons breine en die geestelike goed, ons dit werk saam. So as ons aanhoudende verkeerde goed doen, dit begin patroontjies in jou brein maak, fysische patrone, in jou brein, in jou golwe. So dit is die manier hoe jy gaan reageer as X gebeur. En jylle kan nou apart met sielkundiges gaan praat, wat glad nie as jylle die nie. Hulle gaan vir precies die selfde sê. Want een kind wat met so met gemaakt is, wat sy ma weggegooi het, of wat ook al gaan so reageer, daar is die sekere patroone. Ja, daar is een uitval of twee, maar meestal is dit die patroone. So die Here moet kom, hy moet ons gedagtes renew, maar hy moet ook die paadjies in ons breine kom fix, sodat ons default kan verander. Ons moet geherprogrammeer word. En wie is die beste een om het te doen? Wat ons die beste ken? Dis die Here en is die Heilige Gees. En hoe gaan dit gebeur? Elke dag by sy voete te sit. Dit is die enigste, that's the only way. En natuurlijk ook, daar gaan goed gebeur in ons lewens om ons karakter te bou. Want dit is hoe ons verander. En dit is jou kese. Of jy embrace die gemors wat in jou leven is. Of jy embrace die woestijntijd. En jy laat toe dat die Here jou help. Of jy skop teen het. En dan bly jy net langer in die woestijn. Natasha? Jy het nou gesê, ons moet geherprogrammeer word. En in programmering sê ons altyd garbage in, garbage out. En dis dieselfde ding. As jy die hele tyd garbage in jou gedagtes insit, is dit wat gaan uitkom. Maar as jy gaan tyd spandeer by die Here en sy insette kry, dan is dit wat gaan uitkom. So ja, dit garbage in, garbage out gee vir my nuwe betekenis. Wow, dis mooi eintlik. Hey, en ons is in die gemors verwyderingsbesigheid. Oh, hoe cool is dit? Ek gaan dit vir Skalk vertel. Dis baie cool. Ja, jylle, uit so rukkie terug te sê vir my, is dit al wat ek moet doen, is hierdie goed. Nou kan ek vir my so mooi sê, dit is so cool. Wat ek vir jylle wil challenge mee, en dit is iets wat na my gees opkom, ek wil jylle uitdaag, dat jylle vandag
gaan en een gedachte het wat jij oor jezelf sê. Een negatieve gedachte. Enige een wat jy nou aan kan denken. En ek wil jy moet het gaan neerskryf. Nee? Sê nou maar, ek voel onzeker van myself. In een situasie of wat ook al. Wat ook al. Enige gedachte wat opkom, dadelijk. Jy moet nie oordink nie, dit moet dadelijk opkom. Gaan skryf het neer, en dan gaan soek jy, ach nie gaan soek nie, dan skryf jy neer, wat is die positief? So ek is onzeker. Okay, dan gaan skryf jy, ek hoef nie onzeker te wees nie, want Jesus Christus is in my. En dan probeer jy een tekstvers kry, wat daai positief doen. En dan gaan jy, en dan vat jy as jy rooi pen het, dan gaan trek jy daai negatief dood, en jy skryf daai die bloed van Jesus Christus, en jy trek het dood. En dan vir die rest van die week, jy doen het 3 keer op 'n dag. En dan gaan sê jy daai positief, bid jy oor jouself. En jy bid het nie oor jou kind, of jou man, of jou storiekie nie. Jy bid het vir jouself, oor jouself. En ons gaan nou dit prakties beoefen. Renewal of the mind, continually, constantly. En dan wil ek wil hoor wat is jou getuienis. Okay. En ek gaan een nota maak. Ek gaan nou net eens op my hand skryf, want ek kan nie nota maak, dat ons dit gaan, volgende week gaan julle getuig. Ok. Ek wil net toe, wat gebeur met jou gedagtes. Yes, Natasha. Lekker of jy het wil sê. Gestaan per voortrekkers. Ja, gisteravond by die voortrekkers het een van die mamas gauw na die tyd met ons kom praat en gesê, haar dochter kry paniekaanvalle, angsaanvalle, en hulle wil net vir ons kom sê, so dat ons daarvan bewus is, sou dit gebeur, dat ons weet wat om te doen, want dit het nou al op die voortrekkerkamp gebeur, en hulle gaan kamp weer einde april, en dit het die naweek weer gebeur, maar het was erger, en nou het die girlkie, vrees, dat dit weer gaan gebeur tussen ander mense en so aan. En toe sê ek wel, ek het wel eerst gesê, die liedjie van Fear is a Liar, Fear is a Liar, en ek het hom wel gestuur, toe sê ek wel, gaan en skryf op die spieel, a positive affirmation, van ek is nie bevrees nie, en alles wat jy nog nie is nie, gaan skryf jy op die spieel neer, so dat jy dit elke oggend wanneer jy jou tandeborsel kan sien. En as jou brein dit die hele tyd sien, dan begin hy dit glo. En dis dieselfde prinsipe as hierdie. As jy vir jouself 3 keer 'n dag daai positiewe ding gaan sê, daar's 'n rede hoekom sielkundiges positive affirmations en daai tipe van goed vir mense gee. Want dis deel van om jou gedagtes te begin verander. So dis sommer nou 'n dubbele bevestiging van daai, wat ek preek dit nou vir iemand anders, maar ek moet dit vir myself ook doen. Nee, ek stem so. Ek moet het self doen. Betekent, as ek denk, betekent, as ek myself tolk, die praatjie wat ek vir myself gee, kan opneem, gaan ek skaam kry oor wat ek van myself denk. En weet julle wat? Ons beledig wat die Here gemaak het. Ons beledig sy skepping. Ja. Vers 24 sê, dit is so mooi. Daar het ons een antwoord wat, ja, ons die mens wat na Godse beeld geskaap is, iemand wat werkelijk reg voor, lewe voor God en werkelijk aan hom toegewy is. So. Ja, soos jy sê, ons moet nie Godse beeld, ons moet nie dit sleg sê, of, want ons is na Godse beeld geskaap. So is ons, ja. Ja, dit is baie mooi. Ok, jylle, ek sien ons nog 10 minute oor, ek wil net weet, wie moet hardloop, want dit is nou 9:45. Is daar iemand wat moet hol? So jylle het nog tyd. Ok, want ons kan weer ingaan, dit is nie een pijn nie. So, as ons, daar is nog 'n paar verse oor van, hoofdstuk 4, hier is toch al een kort boeken, maar hy vat nogal lang. Ok, ons soveel, hulle noem het nuggets, soveel lekker nuggets in hierdie ding. Ok, kom ons gaan by vers 25 aan. Therefore,
rejecting all falsity and being done now with it. Ek gaan dit weer lees. Therefore, rejecting all falsity and being done now with it. Let everyone express the truth with his neighbor, for we are all parts of one body and members of one another. So, okay, dit hier is nie net, hier gaan nie oor valsheid van net wat ons oor onszelf sê nie, maar oor die valsheid van die valse gelowe en die valse nonsens. Ons moet die waarheid gaan wys. En as jy so onseker voel oor jouself of oor wat jy van jouself dink, hoe gaan jy 'n geloofwaardige getuie wees vir die Here? Want jy is so gefokus op jou issues of jou dingetjies, dat die Here niks met jou kan doen nie. En hy wil jou gebruik. En jy het dit, you've got it in you. Hy het dit klaar in jou gesit. Maar Satan kom hou ons so besig met goeiekies en dit is daar. It's there for the taking. It's there. We just have to take it. Okay, ek wil net sien of ek iets heb in my notas. Ek het baie verse hier geskryf. Trek in nie, nie. Okay. Goed, vers 24, ek wil net gou terug gaan daarna toe. Daar staan, put on the new nature. So, dit is 'n fisiese werkwoord, nie? Dit is 'n werkwoord. So, dit is, denk daar aan, as jy elke keer, daar is niks so lekker om skoon klere aan te trek. Weet wat so lekker ryk en is te skoon en is gestryk en is netjies. Want as jy, my kinders beteken, hulle kan sommer gryp net daar wat voorkom en die ding is weet geskrekel en hy stink en hulle wil net dat, want dit is nou hastig, ek raak hysteries as hulle dit doen, maar daai gevoel van iets niets aantrek, die Here sê ons moet ons beklee met hom, en hy's wat, it's new every morning, it's new every morning. Goed, okay. Ek gaan net vir julle paar skrifte gee. Ek gaan nie vir julle dit nou lees nie. Romeine 6 vers 6 kan julle gaan lees. Romeine 8 vers 9. Galasië 5 vers 16 tot 26. Dis 'n baie goeie, baie mooi stuk daai. Wat julle op jou eie kan gaan deurwerk. Kolossense 3 vers 3 tot 8. En dit gaan alles oor hierdie van lê die ou mens af. Weet wat is daar in stoor en. Okay, so ek gaan nou nie verder daaroor aangaan nie. Ja, vers 25, waar ons nou gelees het van be done with it. Kry nou klaar met hierdie ou mense en sy dinge, nê? Sekuja, okay. Okay, daai presiese vers kom ook in Sagaria voor vers Zechariah 8 vers 16. Toevallig kom, nie toevallig nie, maar dit kom ook daarvoor, as julle wou geweet het. Okay. Waar is ons nou? Vers 25. Speak the truth. Nee, speak the truth. Okay, ek wil net vir julle 'n voorbeeld gee. Dis dalk nou 'n teaching of 'n iets persoonliks, maar partykeer wil jy nie na 'n jy is genooi na iets, maar jy wil nie gaan nie. Nou kies ons iets om te sê vir die mense wat mooi is en eg en rein is. Maar nou besef jy, as jy dit gesê het, nou maak jy 'n ander deurtjie, 'n ander blikwurm so. Of jy sê, speak the truth. Ek praat na myself hier. As jy nie wil gaan nie, sê vir hulle jy wil nie gaan nie. Maar op 'n mooi manier, in love, weet wys, ek sê wees wys, ek weet nie hoekom sê ek dit nie, but speak the truth. Speak, ons moet pas op dat ons nie klein leentjies maak nie, want ons dink ons, en ek kom agter, Here praat my baie hard daaroor. Praat die waarheid. Sê eerder, ek voel nie gemaklik om te kom nie, ek het 'n issue, of wat ook, maar praat die waarheid. Altyd die waarheid. Maak nie saak wat jy doen nie. Dit gaan beoordeel word. Ek weet nie hoekom sê ek dit nie. Okay, kom ons gaan aan. Vers 26.
When angry, do not sin. Do not ever let your wrath last until the sun goes down. En toen zei ik dat weer baie slim van mezelf en ik zei vir hier, oké, maar als ik nou soos net voor slapenstijd kwaad raak, dan gaat slaap je. Maar joh, dit is moeilijk. Daai is baie moeilijk. Dit is een ma, dit daai, want hy is so hierdie gedeelte van Efesiërs 4, sê Paulus nou vir ons, wat moet ons doen nie? Hoe moet ons nou leef? En dit is my interessant dat hy sê, jy moet die waarheid praat, en dan sê hy, moet nie kwaad, moet nie met jou, so hy sê ons mag kwaad word, dus ja, dit is nie verkeerd om kwaad te word nie, maar hy sê, moet nie met dit, want hoekom? Hoekom? Vers 27, leave no such room or foothold for the devil. So moet nie vir my deur gee nie. Moet nie vir my geleentheid gee om jou kans, so, maar nou, ek dink baie keer, as met prakties hieroor dink, soms raak jy kwaad vir mense, en jy kan dit nie op daai moment uitsorteer met hulle nie. Nee, want dit is fysisk nou nie moontlik nie. So dan gaan jy na jou binnenkamer toe, en dan gaan sorteer dit by die Here uit. So dat daar nie, en dan maak jy en die Here plan van wat is die plan vorentoe. Weet, en as jou huismense is, moet jy dit gaan uitsort dadelik met jou huismense. As hy nou weer uitsny, kan ons net weer ingaan. Maar baie keer, jy is in WhatsApp, jy maar, mense kan verkeerd verstaan op 'n WhatsApp. Oh my word, die mense tik soos mamparas, sorry, my baie respect gesê. Soos, moet ek weer kyk, wat het jy nou eintlik gesê vir my? En ek moet myself ook nagsien, wat tik ek? Want die mens kan offended raak deur goed op 'n WhatsApp. Want jy verstaan, jy hoor nie wat die ou sê nie. Jy hoor ook nie sy stem toon nie. Ja, ja. En dit kan baie konflik, jy kan baie konflik vir my, as jy hierdie goed reg doen. Okay. Ek wil net wacht tot hy nou eindelijk uitsny. Maar daai ding van, ons moet nie vir Satan 'n kans gee, om 'n hou vas in ons lewens te kry. So ons moet daai baie mooi,